Hallo vrienden, als je me niet kent, mijn naam is Roelof. Ik deel van ons nieuw Doxa span. En ons skop vandaag een vars reeks af wat we 6 weken gaan lopen met die thema seil. Joe Black sing een lied, een skip wordt in een haven gebouw. En dan sê een skip lyk in een haven baie mooi voor mij en jou. Maar dit is niet waarvoor skepe gemaakt is nie. Nou, in Matteus 14:22 lees ons, en Jezus het dadelijk zijn disciples gedwongen om in die skei te klim en voor hom uit te vaar. Ek denk hy dwing hulle, omdat hulle levensbestem was vir die oopsee, en nie om in die hawe van die lewe net stil te sit nie. En vandaar ons thema seil. Weet jy, aan die een kant kan een seilvaart ons bang maak. Maar ek wil hier moet aan denk dat aan die andere kant spreek een seilvaart van avontuur, ontdekking, nieuwe horizonne. Dit spreek van die toekomst. En is een symbool of een prentjie van die lewe. Ek en jy gaan in hierdie 6 weke kyk, hoe kan ons voorbereid om hierdie reis suksesvol te voltooi. Nou ek wil hier moet besef dat Godse bestemming om bij dit uit te komen, sy droom vir jou lewe. Kan ek en jy nie anders as om die haven van die lewe te verlaat nie. Om die oopsee aan te durf. Dit vraag geloof, dit vraag waagmoed, dink het vraag avontuurlis. Verseker gaan het een paar goed in jou doen. Dit gaan jou karakter bou, het gaan jou geloof versterk. Ek dink het gaan jou ook een oor gee om die stem van die Here te hoor. En wanneer ek en jy ervaar hoe die kracht van die Here sy gees in ons werk, gaan het ons opnieuw moeten geloof gee om die toekomst aan te pak. Ek glo dit gaan weer een huppel in jou stap sit en een vonkel in jou oë. Ek dink het gaan ons beweeg van oorleving na oorwinning. Na vrees vir môre, na een lach van dag. Iewers in die lewenshawe verloor ons soms ons lewenslus. Ek wil vir jou vraag, groet jou groeilose, krachtelose, lewelose bestaan. En waag dit saam met God op die oopsee. Kom ontdek nieuwe horizonne saam met ons. Nieuwe enthousiasme en nieuwe lewe. Nou ek besef, as een ou so een seereis onderneem, moet jy jouself oordentlik voorberei. En ons gaan het doen. Ons gaan kyk, hoe kan ek en jy ons voorberei om hierdie lewensreis suksesvol te voltooi. Kom seil saam met ons. Ons wil een paar praktische goed van jou vra as een gemeente. Weet jy, daar is mense wat ook hierdie reis saam met jou moet onderneem en graag wil onderneem. En ons wil jou uitdaag tot een 5x5. Daar het jy al een 4x4 route gery. Maar hierdie 5x5 gaan so werk. Nooi 5 vrienden om elke week die 5 sessies saam met jou deur te gaan. Kyk die sondagse diens saam. Kom ons praat oor dit en kom ons spreek in mekaar se harte in. Kom ons bou verhouding. Terwyl ek en jy saam op hierdie seilreis gaan. Dankie vir jou. En ons sien uit om saam met jou hierdie reis te onderneem. Hallo nie Doxa, wat 'n voorreg is nie om vanmôre net weer saam met julle te kan kuier nie. Vandag is die dag wat die Here gemaak het en kom ons wees bly en juig en jubel oor die feit dat Jesus lewe. Ons gaan nou lekker saam sing en die Here se naam groot maak en dan gaan Renier ons uit die woord uit bedien. So geniet het saam met ons en mag die Here jou ryklik seën. Blessings. Put on the garments of praise for spirit of heaviness. Let the oil of gladness flow down from your throne. Come on, let's sing it out. Put on the garments of praise for the spirit of heaviness. Your joy is my strength alone, my strength alone. Come on, let's praise it. Put on the garments of praise for the spirit of heaviness. Let the oil of gladness flow down from your throne. Put on the garments of praise for the spirit of heaviness. Oh, and your joy is my strength alone, my strength alone. Make this broken river. Make this broken.
the garments of praise, for the spirit of heaviness. Let the oil of gladness flow down from your throne, Lord. Put on the garments of praise, for the spirit of heaviness. Oh, and your joy is my strength, the Lord. My strength, the Lord. Make this broken bow. Make this broken weary bow. Rise and dance again. With this dry and thirsty land, with the river. Your garment of praise, oh, as we praise your name. Come on, let's praise him. Hey! Here we go. Hallelujah, sing hallelujah. We give all honor and praise to your name. Hallelujah, sing hallelujah. We trade our sorrows for garments of grace. Come on. Hallelujah. Sing hallelujah. We give all honor and praise to your name. Oh, hallelujah. Sing hallelujah. We trade our sorrows for garments of grace. One more time. Hallelujah. Sing hallelujah. We give all honor and praise to your name. Oh, hallelujah. Hallelujah, we trade our sorrows for garments of praise. Come on, we trade our sorrows for garments of praise. Oh, we trade our sorrows for garments of praise. On something long of our heart, God has slim and serves for food wounds. On something long. Saam met engele wil ons vanmorgen kom sê, heilig, heilig, heilig is die Here van die Heerskare. Die een wat is, wat was en wat kom. Daar is niemand wat met U vergelyk. U is groot en almagtig. U majesteit strek tot in die ewigheid. Daar is niemand, niemand soos ons Heer. Familie, net daar aan jou eie woorde, aanbid hom vir wie hy is. Sê vanmorgen oor hoe jy oor hom voel. Sê vanmorgen hoe speciaal hy is vir jou. Vertel hom hoe lief jy hom het. In hierdie oomblik mag jy sy krag, sy goedheid, sy liefde, sy teenwoordigheid om jou ervaar, soos nog nooit van tevore. Kom ons aanbid hom net vir 'n oomblik. Oh, ons aanbid die naam. Oh, jy is waardig om aanbid. Heilig, heilig is. Ek aanbid U naam. O, ons loof U naam, o Heer. U is heilig. U is heilig. Ek aanbid U naam. Bo elke naam. Heilig is die Heer.
breng die al die eer. Ek verhoor die naam, bo elke naam. Hoop te maak,
geen ander eer. Vader, baie dankie dat waar kan ons nou is in ons huis, ons karre, kantore, dat ons net vir 'n oomblik bewus kan word van die teenwoordigheid soos wat U om ons is, in ons is en ook met ons is. Dankie vir elke geliefde en elke vriend en mense wat dalk nie as die kerk ken nie, wat nou saam kyk. En Vader, mag U woord ons harte kom stig, sodat ons net hoorders daarvan is en wat doeners sal wees daarvan. En in daai realiteit sal leef, sodat ons U sal eer met wat ons doen, sê en dink, sodat U verheerlik sal word. Ek bid dit nou in Jesus naam. Amen en amen. So baie, baie dankie dat jy die tyd vat om ook ons dienste te kyk. Ek besef daar is baie plekke waar jy daar informatie kan kyk, maar baie dankie dat ons ook nog saam as 'n gemeente kan saamgroei en in die onseker tyd ook as 'n gemeente. Ek gaan jou ook vra dat jy, as jy baat vind by hierdie boodskap en as dit regtig in jou hart leef, stuur dit aan 'n vriende en familie op ons Facebookblad of share, vat die link en share dit op via WhatsApp, mense kan dan op ons bladsy kom kry as dit regtig vandag vir jou iets beteken. Nou ons begin vandag met ons reeks seil, en dis seil soos in 'n boot. En ons gaan vir die volgende paar weke praat oor wat gaan ons doen en hoe is dit vir ons as individue gesin en ook as 'n kerk om van punt A na punt B in God se plan te kom en die hele idee van ons is saam op hierdie boot en ons seil nou na God se plan toe. En ons gaan in week 1 vandag begin ons met om stormgereed te wees. Nou dis 'n baie groot tema want ek besef nou as baie van ons wat toe hierdie grendeltyd begin het en ek was een van hulle, so ek dink dit gaan net 3 weke wees en dan gaan die wêreld redelik terugkeer na normaal toe en nou sit ons al in maand 11. Ek besef dit. En ek weet ook baie van ons soos vir die tyd verloop het agtergekom dat ons is eintlik nie stormgereed nie. Ons was nie fisies daarvoor gereed nie. Ons was nie emosioneel daarvoor gereed nie. Baie van ons was selfs nie finansieel daarvoor gereed nie. Dat ons het baie verhoudinge het skipbreek gelei en seer gekry vriende en familie omdat ons nie regtig meer so baie naby aan mense kon kom nie. Finansiële het aan ons kom vat, baie mense het te werk verloor, verminderde salarisse, dis in ons familie is dit ook die realiteit. En klomp dinge het gebeur wat ons het agterkom met hierdie storm is dalk baie groter as wat ons gedink het dit gaan wees. Maar ek wil met stormgerit wil ek graag wegspring met 'n storie en dan gaan ons kyk na die fondasie van skrif waarop ek en jy kan staan. So paar jaar terug is ons met vakansie by my skoonouers in die Kaap in die winter en daar is 'n koue front op pad. Nou ek het in die Kaap gebly vir baie jare en as daar 'n koue front op pad is een van die dinge wat gebeur is die golwe raak baie groot in die see. En ek dog toe en dit gaan lekker wees vir my kleinseun Ruben, hy is toe nog klein. Ek gaan hom op 'n boot uitvat in die see en dan gaan ons bietjie as die golwe lekker groot is, dan gaan ons bietjie daar in die see net lekker rondter en dalk sal dit vir 'n avontuur wees. So ek en hy het lekker dik warm aangetrek en ons is toe af na die hawe toe saam op 'n groot boot het ons toe nou vir ons 'n kaartjie gekoop en daar is ons uit by die hawe uit. En die oomblik toe ons die see begin ingaan, was die golwe, die antisipasie van golwe het my wildste drome oortref. Ons het heel voor gesê, ons gaan die avontuur vat en ons gaan heel voor in die neus, heel bo van die boot, buite gaan ontstaan, ek en my seun. So hy staan nie teen my, ons hou vas en hier gaan ons. Maar die golwe is toe so groot, ons gaan op en dan kyk ons amper in die hemelruim in en dan gaan ons af, onder af in die diep donker duisternis van die water. So gaan ons op en af. Eerste paar minute is verskrikkelijk lekker, my seun geniet elke oomblik. Maar so rukkie daarna toe begin my maag draai en ek voel dit nie meer so lekker nie. Op pad terug toe kom ek agter my bene het baie verswak en ek begin al sterretjies sien en my wange begin so half kilie nie van julle weet, jy begin al glad nie lekker voel nie en ek moes gaan lê. My seun het so nou na my kyk of ons pappa nog okay en ek was baie baie dankbaar, maar die tyd toe ons die hawe bereik was ek so dankbaar dat ons nou by die hawe is en ek kan nou van hierdie boot af klim. En toe hulle nou die plank of die ding nou uitstoot waarom jy nou kan terugkom op die vasteland, toe is my bene so pap en ek is so lang van hierdie, ek gaan nie lekker voel nie. Ek moes letterlik afkruip, af terug op die vasteland.
Nie baie statig nie, ek besef dit. Maar daai realiteit sit daar 'n lokale, local Kaapenaar, hy sit toe nou daar op die kant en hy kyk hierdie storie nou en ek gaan dit nou so probeer namaak so akkuraat as wat ek kan. So ek sit toe daar en hy kyk hierdie storie van hierdie man wat nou hier afkruip van die boot af. Hy glad nie lekker voel en hy sê vir my die volgende, hy sê, "Hey, Melanie, jy voel nie baie lekker nie, ek kan dit sien." Nee meneer, ek voel glad nie lekker nie, jy verstaan nie. My maag draai en ek is in 'n totale verswakte toestand. Hy sê, "Melanie, luister nou vir my. Stap jy so af daar na die takeaway plek toe, dan gaan koop jy vir jou 'n bakkie prons." En ek sê, "Meneer, nee, jy verstaan, ek kan nie nou prons eet, as ek nou prons eet, dit is die laaste ding wat ek nou moet eet." Hy sê, "Luister vir my, gaan koop die prontjie, gaan eet hom." Ek is toe daar af, ek my sê, ek koop nou die kleinste bakkie prons wat ek kan. En ek gaan dit eet, maar ek is glad nie lus vir die prons toe. En die oomblik toe ek daai prontjie eet, toe herstel my gestel in 'n oogwink. En ek is tot vandag toe bitter dankbaar vir daai wyse man wat my daai goeie raad kan gee. Jy sien wat die realiteit is, as ek en jy nie goed voorbereid is en werklik weet wat vir ons voorlê nie, dan vang dinge soos ons. En nou, ek was nie eens in 'n vol storm nie, ek was in groot golwe. En dit het my baie hard gevang. En ek was innig dankbaar toe ek op vasteland weer geëindig het. Maar jy sien, wanneer ek en jy na hierdie storm kyk, wat vir ons almal 'n realiteit is, in een mate of verander, wanneer ek en jy na hierdie realiteit van hierdie storm kyk, dan moet ek en jy, die eerste wat ons moet doen is, wat is die goedes waarna ons vashou in 'n onseker tyd? En vir my, dit is my raad aan jou, die grootste ding waar ek en jy moet vashou is die woord van God. Die fondasie waarop ek en jy staan, sodat ons nugter in geloof besluite kan maak en ook kan vashou aan Christus ons God. En ek wil vir jou lees uit Romeine 28 vanaf vers 28 en dan wil ek vir jou 'n bietjie verder ook lees. Dit sê die volgende: "En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is." En dan sê vers 31: "Wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie?" Jy sien die realiteit waar ek en jy onsself bevind in hierdie storm en hierdie realiteit is, dat ek en jy moet besef, ons kan op die woord staan vandag, dat alles sal ten goede meewerk, omdat ons God lief het en hy ons lief het en ons is geroep volgens sy wil. Jy sien, wanneer matrose opleiding kry oor storms en oor die vaarkuns, dan is daar 'n paar dinge, veral vir die oseaan, wat hulle geleer word. As daar 'n storm kom, die eerste ding wat jy moet doen is soek 'n hawe. Gaan soek 'n plek van veiligheid. En vir baie van ons, daai plek van veiligheid baie beteken vriende, familie, gesprekke, geloof, om in gebed te gaan, stil te word in God se teenwoordigheid. Al hierdie goeds uiters belangrik. En dit is goed dat ons dra in hierdie tyd. Vir hierdie opleiding as hulle sê, "Okay, maar as 'n hawe te ver is en jy kan nie daar kom nie, dan gaan na die oop kant, die skoon kant van die storm toe. Moenie in die storm en jy probeer van hom wegkom." Sodat jy die storm kan vermy en die realiteit van waar ons nou is, ons kan nie net binnig die storm vermy nie, want ons is nou in die storm. Vir my voorwerpe, ander bote, goed wat dryf, rotse. Kyk wat ons op pad, sodat jy om dit kan stuur en so veilig as moontlik kan bly. Kry goeie opleiding, berei jouself voor. Dra 'n baadjie wat jou 'n lewensbaadjie wat jou kan laat dryf. En wees nugter in jou denke hoe jy besluite maak, want as ons emosioneel is as 'n reël, maak ons verkeerde besluite. Maar ek besef van hierdie realiteit, wanneer ons praat oor stormgereed, dat baie van ons was nie stormgereed nie. Ons het nie gedink dit gaan so lank wees nie. Ons is emosioneel uitgemerg op baie mense, omdat dinge wat van nature vir ons belangrik is, verhouding, saamwees, samekoms, selfs op sal vir ons as gemeente, daai goed gebeur nie nou nie en ons voel leeg. So wat kan ek en jy prakties doen? Wel, ons moet staan op die realiteit van die woord en ons gaan na 'n stuk kyk in die Bybel waar Christus die storm stil gemaak het. En al ken jy hierdie deel, daar's twee mooi gedeeltes van in die Bybel. Die ene is in Matteus 14 waar Jesus op die water loop saam met Petrus, en ek gaan nou daarna verwys. Maar ek wil graag vir ons lees uit Markus 4 hier vanaf vers 35. En toe dit aand geword het op daardie dag, het hy vir hulle gesê, dis die disippels: "Laat ons oorvaar na die ander kant." Dis die eerste ding wat jy moet weet. Jesus gee die disippels 'n opdrag om in die boot te klim sodat hulle kan oorvaar aan die ander kant toe. Maar nou is my vraag: het Jesus geweet
daar kom 'n storm. Was Jesus bewus van wat op pad is? En ek sal my nekkie uitsteek en ek sal sê my oortuiging is ja. Onthou, hy is God wat mens geword het. Hy is alwys. Ek glo Jesus Christus het geweet daar is 'n storm op pad. Ek glo Jesus Christus het geweet daar gaan iets gebeur terwyl hulle vaar. Toch nog steeds sê hy vir sy disippels, klim in die boot, ons gaan nou oor aan die kant toe. En ek dink baie keer kan ons dink, maar hoe kan die Here dit aan my doen? Hoe kan God hierdie goed toelaat? Want ek het in my lewe geleer, in die swaarte en die moeilike tye van die lewe, gebeur een van twee dinge. Ons stap op of weg van God af, of ek roep uit na God met alles wat in my is. Ek kom nader om, want ek sien hom beweeg in my storm en my swaartye. En Christus weet, wanneer hierdie disippels gaan vat in die storm in, soos wat die wêreld nou gebeur, en die kerk geskit word, en individue geskit is, daar gaan iets gebeur in jou menswees. Jy gaan of uitroep na God toe en nader kom aan die Here, of jy gaan dalk jou geloof verloor. En Jesus weet dat selfs in die storms van die lewe, dan begin daai goed uitkom. So Jesus sê vir die disippels, klim in die boot, ons gaan oor. Vers 36 sê die volgende, en hulle dis die disippels, het die skare verlaat, en hom, net soos wat hy was, saamgeneem in die skuit. En daar was ook ander skuitjies by hom, daar was ook klomp ander bootjies wat saamgegaan het. Die oorspronklike teks sê vir ons, Jesus was reeds in die boot, hy daar vir hulle gesit en wag, asof hy gretig was om in die storm in te kom. Hy sê, hier gaan ons nou, ons gaan nou in die storm in. Hulle het nie geweet nie, maar hy het geweet. Jy sien, dis wat ek en jy moet onthou in hierdie onsekere tyd waar ek en jy onsself nou bevind. Ons weet nie wat gaan gebeur nie, maar Christus doen. Ons weet nie wat vir ons voorlê nie, maar hy doen. En hy is nog steeds in die boot, sê kom ons gaan. Jy kan die Here, hoe kan u toelaat dat ek deur hierdie goed gaan? Hoe kan u dit toelaat? Hy laat dit toe, sodat jy kan agterkom, hy is saam met jou in die boot, in die storm. Kyk wat gebeur. En 'n groot stormwind het opgekom en die golwe het in die skuit geslaan sodat dit vol wou word. Die water kom in die skuit in. Hy was agter op die skuit aan die slaap op 'n kussing. En hulle het hom wakker gemaak en vir hom gesê: "Meester, gee u nie om dat ons vergaan nie." En hy het opgestaan en die wind bestraf en vir die see gesê: "Swyg, wees stil." En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle so bang? Het julle dan geen geloof nie? Jy sien die realiteit van waar ons onsself bevind in hierdie storm, is een van twee dinge. Ek gaan of Christus vertrou my deur hierdie tyd te vat, of ek gaan nie. Jy sien hierdie disippels, die storie sê vir ons dat die wind het opgetrek en die golwe was besig om in die boot in te gaan en hierdie ouens het die see verstaan. Hulle was visserman, groot gedeelte van hulle. Hulle het storm verstaan, hulle wind verstaan, en hulle sê, hierdie is 'n groot storm, hierdie is nie sommer net so nie. En hierdie water wat in hierdie boot kom, is vir my soveel 'n beeld van hierdie prent van 'n storm. Jy sien geen bote, maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is, geen boot kan gesink word, solank soos wat die water buite die boot is. Kan nie. 'N boot sal aanhou dryf as die water buite bly. En die realiteit van waar ek en jy onsself bevind in hierdie storm, om stormgereed te wees en stormgereed te bly, moet ek vandag vir jou hierdie vraag vra. Is die storm om jou of is die storm in jou? Gaan dit weer sê, is die storm net om jou of is die storm in jou? Dieselfde mense op dieselfde boot in dieselfde storm het twee verskillende ervarings. Die een glode gaan vergaan en die ander lê in slaap. Selfde groep mense, selfde boot, selfde storm. Twee verskillende oortuigings. Want hoekom? Vir die disippels was die storm nou in hulle. In Matteus 14, waar Jesus die disippels ook oorstuur en hy gaan nou stilte tyd. En die Bybel sê, hy het al wandelend, jy kan dit gaan lees, hy het al wandelend op die water na hulle toe aangekom. Ek dink dit moes iets ongeloofliks gewees het om te sien. Die disippels dink eers, hy is 'n spook. Peter sê vir hom, Here, as dat U is, sê ek moet na U toe kom. En Jesus sê, kom. En Petrus klim in die bootjie en hy loop na huis, jy kan dit gaan lees. En dan sê vers 30, toe Petrus die golwe en die wind begin sien om hom, toe begin hy sink. Het Christus verander? Het Christus weggegaan? Glad nie. Al wat in daai moment gebeur het, die storm het beweeg van 'n storm wat
om Petrus is, na storm wat nou in Petrus is, en toe begin hy sing. Want hoekom? Die storm is nou groter as Christus. Christus kan me nie help, ek kyk hoe groot is die golwe, en hulle is letterlijk hoor as Jesus, ek gaan nou sing. En hy bid, bid die kortste redgebed in die Bybel. Heere, red my. En die Heere, red hom. Jy sien, dalk is die eenvoud van om storm gereed te wees en storm gereed te bly. Die eenvoudige gebed net van, Heere, red my. Jy sien vir die disciples, die water is al in die bootjie. Hoekom? Want die storm is nou ook in hulle. Dit is my oortuiging. Hulle gaan maak, Jesus maak, en sê, gee jy nie om dat ons vergaan. Jy het al so gevoel. Jesus maak die storm stil en sê, hoekom is jylle bang? Jylle dan nie geloof in wie in my, in God? Jylle nie geloof nie, hoekom is jylle bang? Dink jylle, dinge gaan nie ten goede meewerk nie, wat ek nou gelees het in Romeine 8, dink jylle, dinge gaan nie tot my eer uitwerk, en jou aan die ander kant uitbring nie, en as het nie op aarde is nie, wil ek jou waarborg as pastor, as het nie op aarde is nie, gaan het enig in sy teenwoordigheid is, waar daar geen in sy teenwoordigheid wees, waar daar geen storms, pyn, trane en teleerstellings mee is nie, maar die Heere sal ons by perfekte vrede uitkry. Ek en jy moet vandag besluit, Heere, ons was dan nie storm gereed aan die begin nie, maar ek gaan nou storm gereed wees en storm gereed bly. Die storm gaan dalk om my voet, en hy gaan dalk agressief voet, maar hy gaan nie in my voet nie. Ons allemaal het nou gesien in die laaste week tot na hierdie week toe, die tropische storm, Eloise, soos het hy gekom het oor Mozambique, en toe Botswana en so oorbeweeg, en ons het baie reen gekry, ook hier in die area, dat die oog van die storm is dalk 500 kilometer van hier af, maar het reen hier, dit het hier gereen. En die realiteit waar ons onszelf bevind is, ek en jy is in een storm, of ons het nou weet of nie. Of ons in die storm wil wees of nie, ek en jy is in een storm. As individue, as gesinne, as gemeenskap, as kerk en ook as land en wereld, is ons in een storm. En ek is oortuig dat hier is selfs iets wat God toegelaat het, soos dat Christus vir sy disciples gesê het, klim in die poort, ons gaan aan die kant, met die wete wat voorlee. Maar die realiteit vir my en jou, wat anders is as die wereld daar buiten, vir die van ons wat op die fondatie staan van Christus, verseel die Heilige Gees as volgelinge van God, is die verskil van ons, Christus is in ons boot. En jy saam met ons. Maar ek en jy gaan besluit, wat gaan ons nou omtrent doen? Gaan ons om vertrou, of gaan ons om nie vertrou nie, maar dis wat storms doen. Vertrouwe, storms focus of jy vertrouwe op God, of te trek jy vertrouwe van God af. En dan nummer 2, gaan ek toelaat dat die storm in my voet, of dat die storm net om my voet. Gaan die storm in my voet, of gaan die storm net om my voet. Jy sien die realiteit is, ek en jy moet 'n paar vraag aan onszelf vraag. Want ons eerlik is en terugkijk, dan sal ons weet, dat daar was tyd in ons leven, wat God werkelijk wonderwerke gedoen het vir ons. Wat God werkelijk gekom het, en ons deur storms gebring het. Onthou jy nog die momente in jou leven, onthou jy nog die tye, onthou jy nog die kere, waar die leven met jou gebeur het, en jy een unieke storm beleef het, nie een globale storm soos nou nie, maar een unieke storm beleef het, en Christus die storm kom stil, onthou jy nog die oomblikke? Dalk is jou man of jou vrou, of jou kinders, of jou ouders nou by jou, en jy kan ook net van mekaar oogknip en sê, ons hou die oom, ons onthou dit, ons onthou die tyd, dalk is al een jaar of een moment of iets wat vir jou opkom, sê, ons onthou die oomblik, wat Christus een storm vir ons kom stil maak. Wat is die tyd en wat een keer dinge gebeur het, jy God bevraagteken? Die disciples het dit gedoen, Markus, sê, die Heere, gee jy nie om met ons vergaan nie, sien jy nie wat met ons gebeur nie, sien jy nie wat met my gebeur nie, is jy nie bewus van met my gesin gebeur nie, met my familie, ons het ook mense in ons familie wat hulle werke verloor het, sien jy nie wat gebeur nie, groot smarte beleef, mense in ons gemeente wat gesterf het, en seer families nou in ons dorp, sien jy nie wat gebeur nie, wat was die momente? En in die momente, wat was die oomblikke wat jou geloof versterk het? Wat was die hawe oomblikke, die plek van veiligheid waartoe jy kon gaan het, selfs in die storm? Die soeke van die teenwoordigheid van God, die praat met 'n vriend, die staan op die woord, wat was die oomblikke wat jou deur het gedra het? Jy sien, ek wil jou vandag kom herinner dat jy nie hierdie momente moet vergeet in jou lewe. Jy moet
jy moet nie jou oë van het afhaal nie, want in die realiteit van waar ons is in een storm, of ons het nou wil weet of nie, of ons nou daarvan hou of nie, ek wil nou vir jy sê, ek hou nie daarvan nie. Ek wil kerk hou, ek wil gemeenskap hê, ek wil koneksie hê met jou en met my, en ek wil saam die pad stap, en ek wil groei, en ons wil stretch, en ons wil saam die Here dien, maar ons staan in die storm, wat nou? Maar ek kies, en ek hoop jy wat by die huis is, en waar ek wil hierdie kyk in die kantoor, ek hoop jy kies vandag, dat in die storm, hierdie jou van twee goed wat gaan gebeur, in die groot toets in my verhouding met God, ek gaan onwrikbaar op hom vertrou, ek gaan aan hom vertrou. Want het is ongelukkig vir mense dat hulle in die tyd van die storm, hy vraag het, Here, is jy nie, sien jy geen om met ons vergaan en hulle stap weg en hulle gee op en sê, God gee nie om nie. Laat ek vandag vir jou sê, alles werk ten goede mee vir die wat die Here lief het. Aanhou lief het, wat vashou. Ek het laas jaar gepraat, hy wat volhard tot die einde toe sal gered word. Hou vas, Christus is op die boot saam met jou. En dan wil ek klaarmaak met die realiteit. Een boot kan nie sink as die water buiten hom is. Een boot sink as die water in. Ons voel of ons gaan vergaan as die storm van buite af in ons harte begin woed. En ek en jy gaan elke dag die keuse met maak. Ek en jy kan altyd nie storm stil maak nie. God het die laaste sê oor wanneer en hoe dit gaan gebeur. Wat ek en jy wel kan doen is, ek en jy kan kies, die storm gaan nie in my woed nie. Gaan om my woed. Dis die voorbeeld wat Jesus ons omwys het. Selfe boot, selfe golwe, selfe wind, selfde storm. En hy lê in rus in sy vaderse teenwoordigheid, terwyl die disippels dink, hulle gaan vergaan. Ek kies om toe te laat dat Christus my hart kom verander, sodat dit so syne kan wees. Vader, ek gaan nie dat die storm in my woed nie. Dit gaan om my woed, maar dit gaan nie in my woed nie. Ek gaan vashou en ek gaan glo wat die woord sê. Alles werk in goede mee. Weet wat Hebreërs 13 vers 5 sê? Hebreërs 13 vers 5 sê, ek sê jou nooit begeef en ek sê jou nooit verlaat nie. Christus is saam met jou en jou gesin. Hy is saam met ons as kerk. Hy is saam met sy mense reg oor die wêreld waar hy storm woed. En as hierdie die realiteit van ons lewe is, wil ek vir jou eendag sê, ons gaan eendag in sy teenwoordigheid perfect staan sonder 'n storm. Dis hoekom ek selfs in dit hoop het en nie gaan vrees nie. Jesus maak klaar in daai. Markus 4 en hy sê, hoekom is julle bang? Het julle nie geglo nie, en wie glo? Ons glo in hom. Ons hou aan hom vas dat hy is die een wat ons deur hierdie kan vat. En mag jy werklik in hierdie tyd daaraan vashou. En ek wil jou nooi, ons gaan in die volgende paar dae, van môreoggend af op ons dagstukkies, gaan Roelof vir ons hierdie uitpak oor hoe lyk hierdie storm gereed? Hoe lyk dit tasbaar vir my en vir jou? Hoe werk ons hierdie deur in hierdie storm? Hoe kom ons deur dit saam as vriende, familie en as kerk? En ek wil jou vra om dit nie te mis nie. Stuur dit aan vir 5 spesifieke mense wat jy weet, die storm is groot in hulle lewe. Hulle het dit nodig. Jy is 'n medebedienaar nou saam met my. Ek is nie die enigste pastoor in hierdie gemeente nie. Jy is nou een van die pastore in hierdie gemeente. En as daar mense in jou lewe is wat weet, die storm is groot en swaar en dit voel of hulle gaan verdrink, stuur dit goed aan vir hulle. Ons wil prakties en tasbaar hulle help om ook hier in hierdie dagstukkies saam te groei deur hierdie storm te kom. En dan Woensdag aan gaan Roelof ons ook bedien verder oor om storm gereed te wees. Maar ek wil jou kom herinner, die storm is of om jou, of hy is in jou. Mag het jou keuse wees, om soos Jesus te wees. Vader, ek wil soos U wees. Ek weet, ek is U volgeling, en ek weet die disciples het gedink hulle gaan vergaan. Maar ek gaan in die teenwoordigheid staan met die wete. Die storm is nie in my, dit is om my. Selfe boot, selfe storm en selfe golwe. Ek gaan aan U vashou, dat U gaan alles laat meewerk ten goede, want ek het U lief. En ek vertrou op U. Mag het jou deel wees. Kom ons bid. Vader, ek besef, maar so baie van ons, wat op verskillende maniere hierdie storm ervaar, en ook die intensiteit daarvan. Party van ons sit met groot seer en pyn, en die boot wat ons voel is al so ver onder die water, kan nie meer gered word nie. Maar Vader, ek weet U kan. U kan. En ek bid dat U herstel sal bring, en ook die storm sal stil maak. Vader, ek weet, dit is alles U wil en U plan vir wanneer dit gebeur. Maar ons wil vandag as kerk, as gesinne wil ons kies, ons hou vas aan U. Ons gaan vas aan U, dat ons weet, U kan die storm stil maak. En ons gaan nie toelaat die storm in ons woed nie. Al woed die storm om ons. Dit is ons keuse. En ons gaan aan U vas hou, in Jesus naam. En nou, Vader, mag U elkeen seën. Mag U gesig oor hulle skyn. Mag U vir hulle genade gee. Hulle vrede bring.
by hulle wees. In Jesus naam. Vrede.